Goedenavond en hartelijk welkom. Ons het vanavond een splinternieuwe bike met een ander logo en stijl. Het is modern en functioneel. En ons hoop, jullie houden daarvan. Kom ons beginnen. Het is een van de grootste gieren internationaal, die zogenaamde wellnessbedrijf. Dit gaan oor die gebruik van alternatieve medicijnen, middels, gebruiken en raten. Die zogenaamde natuurlijke manier van genezing en die bevordering van gezondheid. Het is een van die vinnig groeiendste bedrijven met de beraamde internationale waarde van meer dan $1000 miljard. De Amerikanen zeggen triljoen. En die gewildheid daarvan neemt vooral toe in die opkomende ontwikkelende landen zoals China en Brazilië. In Zuid-Afrika is die beraamde waarde van alternatieve medicijnen groei meer dan R1 miljard. Sommigen zeggen zelfs R8 miljard. Dit is een bedrijf dat grotendeels ongereguleerd is. Nieuwe maatregels hier bepaalt nou dat enige medicijnen van welke aard ook al gecertificeerd moet worden door die medicijnenbeheerraad. Enige aanspraak op genezing moet bewijs kan worden. So nie moet het duidelijk op die etikette verklaar worden dat die aanspraken niet als bewijs gecertificeerd is. Wel, dat het een gevladder in die duiwe ook veroorzaak. Na raming sal meer as die helft van middels wat nou op die rak is, verwijder moet word. Sommige sê selfs 80% van die middels. In sy nieuwe boek Kwakke, Quinte en Kwale, beweer die wetenskapjournalist Dr. George Claassen dat beloftes van praktisyns en alternatieve behandelings soos homeopathie, reflexologie, acupunctuur, geloofsgeneesing en kruie dokters volsla onsin is. Dat is wat nou hy sê. En hy is een van ons gasten en dan ook dokter Arien van der Merwe, wat as een medische dokter gekwalificeerd het, maar de afgelopen 20 jaar specialiseert sy in natuurlijke medicijnen en sy het ook verschillende boeken geschreven. En ons wil ook weten, wat denk jij? Ons vraag is, werk alternatieve medicijnen? SMS ja of nee na 072-524-5438. Aan het einde van ons programma gee ons die uitslag van ons meningspeiling. So kom ons begin. Arena, ek wil graag by jou begin. Hoekom het jy aanvankelijk die skuif gemaakt van gewone medische dokter wees na hierdie geïntegreerde praktisyn wat jy jezelf noem? Ja, dis letterlijk 20 jaar gelede het ek so moeg geraak om symptome te behandel, want geen medicatie maak mense gezond nie. Die beste wat het kan doen is die symptome behandel. Dat ek amper... Dit is met respect het ook een beetje sweeping statement, as het Engels wat ons is. Moest nou is daar geen medicijnen, conventionele medicijnen wat bestaan wat werkelijk gezond maak? Nie? Dit maak nie gezond nie, dit beheer die symptome. Baie min hoofstroom medicijnen maak regtig gezond. En dis waar die groot scheidslijn lee, is dat de mens moet kyk na wat... Weet jy wat eintlik die ding is, is dat ons lichaam sy natuurlijke toestand is om gezond te wees. So wat jy dan moet doen met wat jy gee of raad gee of wat mense neem, moet iets doen wat dan die natuurlijke gezondheid, die interne homeostase of die interne milieu van gezondheid aanhelp en nie symptome net onderdruk nie. Maar wat jy nou sê, dit beteken met andere woorde dat wat jy ook al doen of wat jy voorskryf, maak mense letterlijk gezond? Nee, dit is glad nie wat ek sê nie. Wat mens voorskryf in die natuurlijke medicijnen of complementair en alternatief, as jy dit wil, ons kan later daaroor praat, maak nie mense gezond nie. Dit help om die natuurlijke funksie in die lichaam te herstel. En dan maak jy jezelf gezond? Dan maak die lichaam hom of haarself gezond, want dit is ons natuurlijke geneigdheid. So 20 jaar gelede, omdat ek van selfs een medische student af die hele tyd gesoek het na oorzaak van siekte, het ek net begin moeg raak om symptome te behandel en die hele tyd gesoek, wat maak mense siek, wat maak mense siek en wat kan jy doen om hulle gezond te maak? Soveel so dat ek op een stadium amper een koffiewinkel opgemaak het, net omdat ek nie meer kon werk net om pleisters oor te plak nie. En ag, weens verskillende omstandighede het ek toe begin baie intens navorsing doen en studeer meer in die natuurlijke veld. Goed, ek wil nou oorgaan na George Claassen toe, so, want ek wil net vinnig hierdie vraag. Ja. Geef ons net een idee van wat gebeur. Hierso kom ek nou in en ek, jy is nou die praktisyn en ek kom by jou en ek vraag nou raad. Ek het nou griep. Ja. Wat doen jy vir my? Punt 1 gaan ek vir jou eerst laat een vraaglys invul wat kyk na jou lewe waaruit jy kom, jou werksituasie, jou gesinssituasie. Dan gaan ons kyk wat die medikasie jou is, of al dan nie. En ek moet sê, eerlijk sê, antibiotika gehad. Ja, antibiotika is natuurlijk die groot, een van die groot besware wat mense in die natuurlijke veld het, weens die weerstandigheid wat bakterieën teen antibiotika
ontwikkel het oor die jare, weens die oorvoorskryf daarvan. En nou sit mense wat orgaanoorplantings bijvoorbeeld kry, en hulle, daar is net nie antibiotica waar hulle hulle lewens moet red nie, of wat in erge infeksies soos longontsteking en so, en waar jy dit in 'n hospitaal opzet moet gebruik. So elke mens wat antibiotica misbruik, is besig om die bevolking van bakterieën weerstandig te maak. In die natuurlijke veld is daar bijvoorbeeld Echinacea, dit is een van die, op my boekse voorblad, een van die plante en ginkgo biloba wat my 20 jaar gelede as 'n absolute rookie in die veld van natuurlijke medisyne, toe ek begin uit my veld van hoofstroom medisyne, wat is hier wat al nagevors is? En in daai tyd, 20 jaar terug al, was daar duisende navorsing, hoofstroom, dubbelblinde, placebo-beheerde navorsing, onder andere op Echinacea. Wat dit bewys en ginkgo biloba. Stories. As jy wel kyk na die biomediese model, wat lineair is van cause en effect, daar is ter duisende. Net vitamine D, om somme net in die lucht te grijp, 46.000 studies, wat bewys wat die effect is van additionele vitamine D in mense die eet. En dit in ons land, omdat allemaal so bang is vir die son, en dis al hoe jy vitamine D kry. Goed. Bijvoorbeeld. Maar ek verstaan van wat jy nou sê, want ek het jou in die rede geval, ja. Is dat jy kyk na die hele mens van verskillende aspekte, nie net van die hoes wat hy het, of sy longe reg, of sy hart, of so goed. Hoekom is sy immuunsisteem onder spanning? Kom, ons hoor dan net wat George's standpunt is rondom die natuurlijke medisyne. Freek, my standpunt is dat, en dit is nie my standpunt nie, dit is die moderne hoofstroom wetenskapse standpunt. Baie van die goed wat Arien gesê het, stem ek volledig mee saam. Ons gryp te makkelijk na antibiotica en die punt is net die veebedrijf, die wijze waarop vee gevoed word door antibiotica in hulle voedsel te kry, sodat hulle vinniger kan vet word en op die mark geplaas kan word, leid tot hierdie weerstandigheid. Maar die belang... Waarmee verskil jy dan? Ek verskil in 'n groot mate van die feit, jy het nou gepraat van daardie studies oor spesifieke plante. Dit is natuurlijk 'n bekende feit dat 95% van alle pynpille kom uit of aspirin of morfien, of opium. En dit is natuurlijke producte. Plante is, farmaceutische middels is vol plante. Maar die feit blijft staan. Maar beginsel is dit nie een probleem, die plant op zichzelf nie. En wat is dan die probleem? Die probleem is dat daar wordt aansprake gemaakt. Dat baie van hierdie plante, die kruie bijvoorbeeld. Arien het een nieuwe boek oor kruie geskryf, het ek gehoor. Dat die kruie bijvoorbeeld elke siekte onder die son kan genees. En terwyl daar baie moderne mediese navorsing is, jy het net te verwys dat daar is kliniese studies gedoen op hierdie plante. Daai kliniese studies is gedoen sonder dat daar hoegenaamd bevind is dat hierdie goed werk op hulle eie. Hulle is niks meer as 'n placebo-effect nie. En dit het talle studies bewys. Ek is so bly, George. Jy sê placebo, kan ons terugkom nou. 'N placebo-effek beteken is 'n troostmiddel. En daar is omvattende studies gedoen, soveel so dat die gees, die wyse waarop die gees die liggaam beheer, sy siektetoestand beheer, en as jy dinge glo, en dat jy spesifiek 'n middel gebruik, of jy weet of dit 'n pil is of nie 'n pil is wat werk nie, net die blote feit dat jy dit gebruik, laat jou lichaam natuurlijk herstel. En daar is genoeg, daar is omvattende studies daaroor. Goed, ons kom nou na placebo net vinnig hierdie ding. Die conventionele medisyne, deur die wetenskap, vat lang, dit vat jare en jare, dit vat baie toetse en dan word het gesertificeer en so on. Maar die koste daarvan is ook baie duur. Dit is waarschijnlijk hoekom hierdie soort van medisyne begin ontstaan. As deel van die rede, so jy saamstem daarmee. Ja, die koste. Inderdaad, ja. Ek bedoel, vir farmaseutiese maatskappy om 'n nuwe middel op die markt te kry, kan 5, 6, het kan 10 jaar vat. En dan het hulle patentreg op daardie medisyne net vir 'n aantal jaar tot al die generiese middels mag inkom. En het kan kopieer. So dit is baie duur. Want hy moet deur verskillende fases. Maar dit bring my waar ek grootliks verskil van Arien.
die natuurlijke medicijnenbedrijf, en dit is ook om die regulatorische maatregelen nou ingesteld, Brittannië en Amerika is reeds bezig mee, Europa ook, wat hulle baie sterk gaan kyk dat jy kan nie enige product op die markt sit en klomp aansprake daar maak dat hy dit en dat vir jou in die gezondheid gaan doen, sonder dat het behoorlik getoets is. En dan moet het op die wetenskapelike manier getoets word? Die ja, wetenskap werk met toetsing. Jy ja, moet ek moet toets, niet eerst weer daar aankom. Nee, ek wil net dit klaar ja. sê, want ek het nog nie my volledige punt gemaakt. Die wetenskap werk met bewijzen. As jy nie bewijzen het, dat jou studiewerk, en die wetenskap maak baie foute, maar hy is een regstellende proces waar verdere studies bewys. Jy het nou van vitamine D gepraat, daar was onlangs een studie, letterlijk een maand geleden, wat ongeweldig omstrede was, wat specifiek gesê het, ons het geen extra vitamine D in aanvullings nodig nie. Kom net genoeg in die son. Dit is die hele punt, mens kom nie in die son nie. Nou, nee, kom ons gaan nou eerst nog een beetje terug. Goed. Want die hoofstroom Kwansai's gouden standaard is niet onbetwistbaar nie. Daar is ongelooflike foute in hoe die studie saamgestel word, hoe dit uitgevoer word. Wie is die commerciële achter die studie? Want soos wat nieuwe wetenskap wys, is die observeerder, die een wat die studie uitvoer, het een baie groot impact op wat die uitkomst van die studie is. Want dat is die aanval op die farmacologische. Nee, dit is nie. Dis om te kyk, dit is nie objectief nie, dit is net so subjectief, soos wat enige wetenskap eindelijk is. Tweedens, wat George van praat, is die biomedische model, wat de lineaire oorzaak en effect het. Dit kyk na die oude. Eindelijk is het wat die modernistisch is, wat eindelijk nou al oud is, want ons is in die postmoderne era. En dit is Descartes en Newton se fysika, wat sê die mens is een machine, en hulle praat van die ghost in die machine, of die spook in die machine, of wat ook al. Dis een uitgediende concept. Daar is wat begin is door Einstein, door Max Planck, door David Bohm, is kwantumfysica, wat wijst dat het gaan nie net oor een fysis wat je kan zien en hoor en waarneem nie, maar dat die mens in een geheel moet gezien worden. Laat dit een lichaam. Jy sê die wetenskap is enig beperking. Ek sal graag wel sien waar Einstein dit gesê het, Arin, want jy het nou een deur oopgemaak. Ek wil net hierdie punt beklemtoon, ja, oor kwantummechanica. Kan ons nou net gaan gestop? Ek denk wat ons gaan doen, ons stop nou en dan gaan ons net luister naar die advertenties. Ja, dan kan jy zelf achter elkaar krijgen. Ek kan eerst my sin klaar sê. Ons gaan nou terug, bly by ons. Welkom terug. Is alternatieve medicijnen kwakkerij of waardevolle medische behandeling? Dit is ons onderwerp vanavond en ons gesels met Dr. George Klaassen, een wetenskapjournalist, en Dr. Arin van der Merwe, een medische dokter wat specialiseert in natuurlijke medicijnen. En ons wil ook weten wat jij denkt. Werk alternatieve medicijnen? SMS ja of nee na 072-524-5438. So kom ons gesels verder. Die placebo effect, dat is net waar jy natuurlijk een toetsing vir mense pillen geef. Hierdie ou gee een pil met antibiotica, of hierdie ou gee een pil met niks in nie, maar hy glo dis antibiotica of is iets wat om wonders kan doen, en dan dink hy homself gezond, sonder dat hy eindelijk die wetenskapelike effect van die medicijn het. Dit is recht, soos ek het vir duidelijk. Ja, kom, ek gaan net een bietjie meer breedvoerig praat, van die beste medicijnen in die wereld is die placebo. Die gouden standaard vir hoofstroomnavorsing is dubbelblind placebo-beheerde studies. Wat dit beteken, dubbelblind, nie die navorser of die studieonderwerp wat die patiënt is of die wat die gebruik weet wat hulle kry nie. Placebo-beheer dan, meen die een kry die placebo en een wat een inerte substans is, waar het geen activiteit in die lichaam nie, en die ander persoon krijg dan die actieve middel en niemand weet wat het is nie. Dit is so dat niemand verstaan dat as die medicatie wat getoets word, een minimale percentage meer effectief is as die placebo, is dit, word het geacht as een effectieve medicatie. Dan met andere woorde, die farmacologische maatschappij, ja, daar sou die ding werk. Maar wat allemaal uit die oog verloor,
Die placebo is waarteen dit gemeet word. Dis 'n onaktiewe bestanddeel. Maar die geloof, die belief van die persoon dat hulle wel die ding kry, werk. Dit is hoekom mens kan nie in die biomediese model in die postmoderne tyd meer na kyk nie. Maar van jouself, wat jouself betref, dan hoef jy nie so 'n mens kry te gee, want jy praat om sommer net reg en as hy reg. Wel, dit is die tender loving care wat die beste dokters dan toepas. Want onthou net, as jy psychosomaties, wat die tweede fase van medisyne was, wat epigenetika is, dis al klaar waar mens sien dat die belief, die geloof wat die persoon het, in sy eie genesingsvermoe, of wat die dokter sê. Goed, kom ons raak nou net baie prakties. Maar sê nou maar, iemand met kanker kom na jou toe, of na ander persoon toe, en sê, geef vir my een of ander krye ding of so. En die persoon, soos wat al gebeur het, ne? En die persoon krijg dan erge kanker. Of gebruik jy sy allerhande ander medisyne en krijg dan die kanker. Dan is dit moeilik. Dit is nie moeilik nie. As jy begin met iemand wat in erge vrees is, wat sy hele interne genesing en sy eie self oorgee aan uiterlik, die dokter sê dit, die kruie dokter sê dit, wie ook al sê dit, hy gryp rond en bond na alles, uit desperaatheid uit, dan sit jy met iemand, ne, wat, dit is regtig die moeilikste en die hartseerste mens om mee te werk, dan sê jy vir mense, raak rustig, kruie, kan ons net gou terug gaan om te sê, kruie, bestaan so lank as wat mens en dier en plant op hierdie aarde bestaan. Maar werk die kruie dan vir kanker? Die kruie werk om die funksie van die immuunsysteem terug te sit. Soos 'n eenvoudige krui soos roosmarijn. Maar dit is nie 'n waarborg. Ek is jammer, dit is 'n waarborg as 'n mens die emosionele komponent. Jy kan nie, die mens is nie 'n masjien nie. Vasgevangde emosies, of in Engels gepraat goed, van trapped emotions, is die hoofoorsaak van siekte. Dit goed, moet aangespreek word. Ons hoor wat sê George. Met respect, Arin. My boek het 'n hele hoofstuk oor kanker. En al die kankerkwakke, hulle is die wêreld vol. Gaan lees oor Steve McQueen en al hierdie, daar is sulke gevalle studies, dit laat die min hare wat ek op my kop het reis. Die feit bly staan is, desperate mense neem besluite en Dr. Paul Offit van Philadelphia, wat sy boek Killing Us Softly, baie groot opslaan in Amerika maak en die New York Times het topverkoperlys is, maak juist hierdie punt, dat die gewetenloosste kwakke wat jy kry, is kankerkwakke. Ja, maar die mense is so desperaat. Maar nou kom jy en nou sê jy die kruie, weer eens, die kruie, daar is geen kliniese studies wat bewys dat die kruie werk nie. Dit daar is. Daar is nie. Doors jy kyk na die verkeerde studies. As een mens een eenrichting visie het, gaan jy kruie wat jy soek. As jy net een bykie jou... Gaan dit dan oor die studie van die werklike middel, of gaan dit oor die emotionele recht maak? Nee, dit, maar ook, kyk na die fysiologie. Daar is geen bewys dat dit communicatie verloor. Bijvoorbeeld, antioxidante herstel die communicatie tussen cellen, zodat kankercellen weer van elkaar kan sê, hou jy nou op bykie hier deel, en hou jy nou op bykie. Dit is die grootste onsin wat ek in my lewe gehoor. Weet jy wat, jy praat nou weer eens uit die baie ou hoofstroom wetenskap, wat 30 jaar gelede van toepassing was. Kom ons hoor, George, ek wil graag hoor, want die beskuldiging is die tweede keer nou gemaakt, dat jy eindelijk van die ou school is. Sy gee my die kans om te sê, hoekom ek het sê. Is jy van die oude school, van wetenskap? In teendeel, ek het Dr. Ben Goldeike, wat jy nou verwijs, sy boek Bert Pharma wys hoe sleg die moderne hoofstroom mediese bedrijf is in termen van die farmaceutische maatskapie wat inlichting weerhou, en daar op sig is jy heeltemaal reg. Maar nou kom jy as alternatief, daar is groot bewegings aan die gang om hierdie ding reg te stel as gevolg van sy boek wat 3 jaar gelede verskyn. Maar die punt wat sy maak eintlik is, dat dit gaan oor veel meer as net die medisyne. Selfs al sou die medisyne wonderlik wees, dit gaan ook oor die mens as 'n geheel, sy siel, ding en al. Ek stem heeltemal daarmee saam. Jy moet 'n gesonde lewenstyl handhaaf, jy moet behoorlik gesond eet, jy moet jouself weerhou van dinge wat jou lichaamskade aandoen. Baie keer is jy geneties nie daartoe in staat nie, dan vang dit jou. Maar die feit bly nog steeds staan. Geneties is ook nie die antwoord nie, want daar is epigenetika wat weer een nieuwe veld is van mind-body medicine. Dan kom daar een hele derde gezondheidsfase wat gaan oor die geïntegreerde welwees. Ja, maar Arin, daar is baie genetische. Kan ek een klip in die bos gooi? Ja, vinnig. Vinnig.
Daar is een boek geskryf deur James Laval, The Nutritional Cost of Prescription Drugs. Daai boek sê die voedingstekorte wat deur cholesterolmedikasie, bloeddrukmedikasie, die voorbehoedpil, hormoonvervangingsterapie. Dis hoekom ek hou nie van die woord alternatief nie, ek hou van die woord komplementêr. Want in daai geval kan jy jou medikasie gebruik om jou akute simptome te beheer, neem plus, jou vitamine aanvullers, dan werk dan medikasie beter. Maar daar is baie, in baie gevalle, excuse vir ek, in baie gevalle, laat natuurlijke geneesers sê vir mense, laat jou bewese medikasie een kant toe, want ons sal jou behandel met hierdie behandeling. Maar dis ook nie raar nie, hulle doen dit, hulle doen dit. Jy glo aan al twee kante. Weet jy wat, nou ek hou daarvan om vir mense te sê, gaan doen jou huiswerk. Goed. Want mense kan... Jy kan al twee benut, maar tot 'n groot mate. Jy kan nie net medikasie los nie. Dis hoekom as mense na iemand toe gaan wat medies is en natuurlik spesialiseer, kan jy mense help wat van medikasie wil afkom omdat hulle ontsettend neeweffekte kry. Goed, kan ek vinnig aan die rede val net al twee van julle baie kort, maar nou is hier die nuwe reëls gepubliseer en nou is dit 'n kwestie van goeders moet getoets word. Hoe gaan dit jou raak? Weet jy wat, nee, ons, die goed wat ek gebruik is al lankal geregistreer, dit het NAPI-kodes, dit het, dis, daar staan niks van dit gaan dit en dat reg maak nie, as daar iets staan sal het sê, dit ondersteun immuunsysteem. So dit gaan jou nie raak? Dit gaan niks raak nie, kry jy medikasie gaan ook nie sommer sê, drink hierdie, dit gaan jou hart gezond maak nie, dit sal sê, dit ondersteun die hartse funksie. Dis heeltemal een ander ding. En meeste van die, kan ek maar sê, die, what's reputable? Maatskappye se medikasie is natuurlike goed betroubaar, sal dit sê. George, en dan hierdie nuwe reëls, stem jy daarmee saam, is dit goed so, moet dit verder gaan? Dit is baie goed so, want nou word alternatiewe geneesers gedwing of geneesmiddels word gedwing om die aansprake wat hulle maak met vers en kapittel te bewys. Hulle moet deur behoorlike kliniese toetse gaan. Jy weet, as 'n farmaseutiese maatskappy 10, 12 jaar vat en miljarde rande spandeer om 'n middel op die mark te kry deur behoorlike toetse en dikwels gestop word wanneer doen pasiënte kwaad. Daar is 'n uitval van mense dat hulle gaan nie voort in die studie. Dan behoort hierdie aanspraakmakers van kruie en al die ander behoort hulle dieselfde aan blootgestel te word. Want hulle vang mense, daar is mense wat konkoksies op straat verkoop wat jou HIV vigs genees. Goed. Ja, maar dis nie vasgeneem. Kan ek vanaf die laaste vraag vraag? Dit is beweerde dat dit genees. Ja, maar in hoe mate sal hierdie reëls eintlik toegepas kan word? Want op jou einde, as dit nie toegepas word nie, wat help? Dis die groot probleem. Ons medisynebeheerraad is 'n tandelose ballon. Hy doen niks en daar's baie klagtes oor die feit dat hulle dat hulle met die hulle kan nie hanteer nie. Hulle het al 5 jaar gelede die regter Domasini Zondo het 'n uitspraak gegee in die Matthias Radsaak in 2008, waar hy spesifiek die medisynebeheerraad aangesê het, dat hulle moet begin aandag gee om alle alternatiewe medisynes te toets. Goed. En daar is kan nog niks daar aangeneem. Daar sê ons tyd is nog voorbij ongelukkig, met groot respect. Kan ons nou sê die mense lekker moet hulle eie studies doen en kies wat reg vir goed, hulle? Maar ons sal vir hulle nou sê, dan kan hulle die twee van julle kontak afsonder ek ook in elk geval en dan kry. En ons het nie eens gepraat oor ander goedes soos astrologie, geloofsgeneesing, akupunktuur of al die goedes. Ja, dit is so interessant. Ja, maar nou, dit is 'n ander dagse program daarin. Die uitslag van ons meningspeiling is soos volgende. 79% van die kijkers meen dit werk, hierdie alternatieve medisyne. 21% meen dit werk nie. Nou, dankie vir die saamkuier en vir meer inligting, Dr. Arien van der Merwe by www.drarien.co.za en Dr. George Klaassen by george.klaassen@gmail.com. En dankie vir die saamkuier. Alles van die beste, tot ziens.